Baie dankie julle. Daai lied van You Still Reign, You Still God is my op die oomblik is een van die mooiste liedere wat daar is. En dit is nogal eintlik so besonders as ons daaraan dink, te midde van alles wat in hierdie wêreld aangaan. Te midde van alles wat in hierdie wêreld gebeur, is God nog steeds in beheer. Hy heers nog steeds oor hierdie wêreld, net soos wat hy gaan doen tot aan die absolute einde van tyd. In die ewigheid. En juist met hierdie in gedagte begin ek vandag met 'n nuwe reeks. En hierdie reeks kom uit Efesiërs 6 vers 10 uit baie spesifiek en dit sê vind jou sterkte in die Here en in sy geweldige krag. Nou verlede week het ons gesels oor sonde en ons het Jakobus 1 gebruik om daarna te kyk. En ons weet dat die mens self doen sonde. Dit is ons wat versoek word. As ons kyk na hoe Jakobus hierdie prosesie beskryf, dan sê ons, dit is ons wat versoek word. Die versoeking, wanneer ons toegee, lei tot begeerte. As ons nie veg nie, dan word ons verlei. En dan, wanneer ons verlei word, dan word die sonde bevrug. Dit kry 'n lewe en dan doen ons die sonde. Dan word die sonde volgroei, beskryf Jakobus dit. En dit lei uiteindelik tot die dood. So die mens is self verantwoordelik vir sy sonde. En ek en jy gaan eendag voor die regterstoel van God verantwoordelik doen vir ons eie sonde. Nie vir ander sinne nie, maar net vir ons sinne. En daarom is dit in hierdie wêreld so noodsaaklik dat ek en jy maar fokus op onsself. Fokus op dit wat in ons lewens gebeur en sorg dat dit wat in ons lewens gebeur reg is. Dan weet ek, dis moeilik om teen sonde te veg. En elkeen van ons wat hier so sit of staan, kan daarvan getuig. En soms kom hierdie goed sommer so uit die blou toe uit. Vroeger die week het ek met iemand gesels en die gedagte kom by my op. Jy weet as jy nou rugby speel, ek was nou nie 'n rugby speler gewees nie, maar as jy nou rugby op TV kyk, dan kry jy ou die bal. En dan hardloop jy daar na die doellyn toe. En jy sien die doellyn en jy's op pad. Dit is baie keer hoe dit met ons as gelowiges gaan. Ons het Christus. Ons is op pad na die doellyn toe. Hier voor ons sien ons die ander span se manne. En ons ontduik hulle, ons loop so, ons hardloop so tussen hulle deur. Maar hier van agteraf kom 'n ou wat ons nie van weet nie. En net so voor jy by die doellyn kom, dan tackle hy jou. En daar val jy en die bal is weg. En die hele beweging moet weer van voor af begin. Dit is baie keer wat met ons gebeur as mense. Die dinge kom en dit tref ons onverwags. En daarom is hierdie geveg 'n bloedige een. Want die sonde kan lei tot die dood. En daarom moet ek veg teen hierdie sonde. Maar ek is nie alleen nie. In hierdie geveg het ek God wat saam met my is. En daarom sê hy in Efesiërs 6 vers 10. Ten slotte, vind jou sterkte in die Here en sy geweldige krag. Ek is oortuig daarvan dat elkeen van ons besig is met een of ander stryd. Die mense daar buite is ook besig met 'n stryd. Dis die resultaat van gebrokenheid rondom ons. En in hierdie volgende paar weke gaan ek poog om jou te help om hierdie stryd te kan veg. Maar dit begin met die krag van God wat binne in ons is. En ek wil graag op hierdie stadium 'n uitspraak maak, 'n oorkoepelende uitspraak maak. Ek weet van ons wat hier is vandag veg teen siekte. Van ons wat hier is vandag veg teen finansiële uitdagings wat dreig om ons te oorweldig. Van ons wat hier is veg vandag teen emosionele uitdagings wat ook dreig om ons te oorweldig. Almal van ons veg teen sonde. Almal van ons het 'n stryd. En daarom moet ons hierdie verklaring in ons lewens maak. En die verklaring gaan ons so 'n bietjie, kan ons hierdie teksvers so 'n bietjie anders te maak om dit in 'n verklaring te verander. En dan kan ek sê,
Ek vind my sterkte in die Here en sy geweldige krag. En nou wil ek jou dit vra, sê dit saam met my. Ek vind my sterkte in die Here en sy geweldige krag. Maak dit 'n verklaring in jou lewe. En as jy werklik voel jy wil dit doen, dan kan ek vir jou sê jy kan dit doen. En as jy wil, dan wil ek nou vir jou 'n gebed doen. Vir ons almal 'n gebed doen. So ek gaan vra, kom ons buig ons kop, ons kyk af en dan steek jy jou hand op as jy reg voel. Jy wil hierdie verklaring maak, ek vind my sterkte in die Here en sy geweldige krag. Steek jou hand op en dan bid ek vir jou. Here Jesus, ons erken vandag dat U is die almagtige God. En Here, dat ons deur die werk van Jesus Christus die krag van God in ons kan kry. En daarom, Here, verklaar ons nou hier vandag, ons sal ons sterkte vind in die Here en in sy geweldige krag. En Here, ek bid vir elkeen wat vanoggend hierdie begeerte uitspreek en ek vra dat U hulle daarin sal help. In die naam van Jesus. Amen. So hierdie is 'n beslissende en 'n baie onwrikbare uitspraak wat jy in jou lewe maak. Dit trek 'n baie duidelike streep van waar staan jy teenoor die uitdagings in jou lewe. So een van die maklikste maniere hoe ek dit gaan werkbaar maak in my lewe. Dit is soos wanneer ek in Christus glo. Hoe word ons gered? Die Bybel leer ons bely met ons mond en ons glo met ons hart. Is ek reg? Stem julle saam? So hoe gaan ek hierdie ding in my lewe maak? Ek gaan dit met my mond bely. Ek vind my sterkte in die Here en sy geweldige krag. Ek gaan dit in my hart glo. En ek gaan my verstand daarvan oortuig. En dan word dit 'n realiteit in my lewe. So kom ons gaan aan met Paulus se boodskap aan die Efesiërs en hoe dit dan op ons van toepassing is. En ek wil begin daar by Efesiërs 1 vers 1, want hier identifiseer Paulus vir ons aan wie hy hierdie opdrag gee. Hy sê: Paulus, 'n apostel van Christus Jesus deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese is, die gelowiges in Christus Jesus. So aan wie skryf Paulus hierdie brief van die Efesiërs? Hierdie boek van Efesiërs is een van Paulus se 4 gevangenisskrifte, gevangenisbriewe. Hy is ergens in die tronk terwyl hy hierdie skryf. Hy skryf dit aan gelowiges. So die stelling van ek vind my sterkte in die Here en sy geweldige krag geld vir gelowiges. Want hoe gaan jy dit kry as jy nie in God kan glo nie? Hoe gaan jy dit kry as jy nie 'n wedergebore kind van God is nie? So Paulus skryf dit spesifiek vir die gelowiges. Hy skryf dit vir die gelowiges in Efese en hy skryf dit vir ons, vir my en jou, die kinders van God. Dis insiggewend. Nou net so 'n bietjie agtergrond oor Efese, oor die brief wat hy skryf aan die Efesiërs. Efese is 'n stad daar in Turkye. Die stad het begin so wat 500 jaar voor Christus en dit was 'n hawe stad gewees. Maar soos die see daar verby vloei, het hulle heeltyd die situasie gehad dat die hawe word toegespoel met grond. En hulle het met geweldige moeite, veral die Romeine, konstant hierdie hawe probeer oophou en uiteindelik het hulle moed opgegee. Vandag is waar Efese was ongeveer 6 km van die kus af. En dit is normaal as gevolg van hoe hierdie goed toegespoel het. Efese was oorheersend 'n Griekse stad en dit was ook die stad waarin baie afgodsdiens gedoen was. En hulle het die Griekse godin met die naam van Diana aanbid. So die mense wat in Efese bly, was konstant in hulle lewens blootgestel aan afgodsdiens. Die resultaat was dat toe hulle tot bekering kom, hulle dis met hierdie konstante stryd gelewe van mense wat afgodsdiens gedoen het. Hulle is steeds daaraan blootgestel en hulle het ook hulle godsdiens, hulle glo in Christus. En dit het gemaak
dat die Efesiërs in die moeilikheid was. En dis hoe Paulus vir hulle skryf. Want die gelowiges van Efese ken Christus. Die gelowiges van Efese weet wat redding is, maar hulle spook met sonde. Hulle sukkel met die wêreld. Klink dit vir jou bekend? Klink dit vir jou soos die wêreld waarin ons vandag leef? Natuurlik. As ons dus kyk na die boek van Efesiërs, in Efesiërs 1 vertel Paulus die mens van die genade. Die genade wat die kind van God geniet. Hoe ons dan verseël is in Christus deur die Heilige Gees en hoe die Heilige Gees dan ons waarborg is, ons deposito is dat ons gered is. Want op ons wedergeboorte ontvang ons die Heilige Gees. Die Heilige Gees kom woon in ons. En dit is ons waarborg dat ons is gered. Dan in Efesiërs 2 brei Paulus uit oor die grootheid van God se genade en God se barmhartigheid. In Efesiërs 3 maak Paulus God se ewigheidsplan bekend. En baie spesifiek die ewigheidsplan wat God implementeer deur sy kerk. En dan in Efesiërs 4 verduidelik Paulus die vyfvoudige bediening. Weereens maak hy dit duidelik. Dit werk deur die kerk, deur die gemeenskap van gelowiges. In Efesiërs 5 begin dit 'n bietjie meer persoonlik raak. Hy sê Paulus en moedig ons aan om met die Heilige Gees vervul te word. Onthou ons het nou die Heilige Gees gekry toe ons wedergebore geword het, die Heilige Gees in ons kom woon, maar nou is daar 'n vervulling van die Heilige Gees of 'n doping van die Heilige Gees. Dis nie 'n tweede ontvang nie, maar dit is waar die mens die volheid van die Heilige Gees beleef. Waar die gawes begin werk. Waar dinge reg werk. En hier moedig Paulus die mens aan om hierdie vervulling, hierdie doping van die Heilige Gees te soek. Dan in Efesiërs 6 word dit nog meer persoonlik. Hy praat oor interpersoonlike verhoudings, hy begin praat oor die verhoudings tussen gesinslede en familielede en werkers en werknemers en dan beweeg hy af na die wapenrusting toe. Dis 'n baie detailed brief wat Paulus skryf aan die gemeente in Efese. Maar dan sê hy, ouens, ek verstaan. Daar's uitdagings. Die lewe is gebroken. En hy identifiseer dit ook vir die Efesiërs wat by hulle gebeur. Efesiërs 4 vers 30 en 31, daar sê Paulus, en bedroef nie die Heilige Gees van God, deur wie julle met die oog op die dag van bevryding verseël is. Hoe bedroef ek die Heilige Gees? As ek sonde doen. As ek doen wat ek nie moet doen nie. Laat vaar alle bitterheid en woede en gramskap en geskreeu en gelaster saam met elke vorm van kwaad. So hy identifiseer goed waarmee hulle sukkel. Hulle sukkel met bitterheid. Hulle sukkel met woede. Gramskap, hulle is onderling byt hulle mekaar, maak hulle mekaar seer. Geskreeu, hulle beklei lelik met mekaar, hulle laster. En dan ander vorme van kwaad. En Paulus volg dan 'n spesifieke patroon in die boek van Efesiërs, waarby hy dan afkom tot hier by Efesiërs 6 vers 10. En ons gaan so 'n bietjie hierdie teksvers uitmekaar uittrek as hy sê: "Ten slotte vind jou sterkte in die Here en sy geweldige krag." Hierdie eerste woorde ten slotte. In die Engels sê hy finally. Wanneer hy hierdie woorde gebruik, dan sê hy, hierdie is nou die laaste en die belangrikste saak wat ek vir julle wil stel. Hy het hulle nou alles verduidelik oor verseël in Christus, die genade, die barmhartigheid, die probleem met sonde, die werking van die Heilige Gees, die vyfvoudige bediening, dit het hy nou alles beduie. En dan sê hy, die laaste ding wat ek vir julle sê, en hierdie ding is die belangrikste ding wat ek vir julle wil sê, vind jou sterkte in die Here en sy geweldige krag. Jy sien, dit maak nie saak wat in ons lewens gebeur.
Hierdie is waar die uitkoms lê vir die gelowige. My sterkte, my krag in God. Wat ook verder van groot betekenis is. Hierna begin hy ons eers vertel van die wapenrusting. Maar wat Paulus doen is, hy maak het baie duidelik vir die mens, dat ek kan nie, die wapenrusting is betekenisloos, as ek nie die krag van God in my lewe het nie. Ek moet God se krag hê. Want hoe anderster gaan ek die wapenrusting hanteer, as God se krag nie in my is nie? Hoe gaan die wapenrusting enigszins vir my sin maak, as God se krag nie in my is nie? En ons praat hier van die krag van God, wat vrygestel word deur die Heilige Gees. En dan kan ons die wapenrusting opneem, en dan kan ons veg. Die mense in Efese sukkel om hierdie krag van God vry te stel in hulle lewe. Wanneer ek kyk na die moderne mens, ons vandag, ons sukkel ook om die krag van God vry te stel in ons lewens. Hoekom is dit so? Jy sien, die mense van Efese leef nie soos oorwinnaars nie. Ek dink baie keer leef ons nie soos oorwinnaars nie. Ons leef nog, ons sê ons is oorwinnaars. Ons is oorwinnaars deur Jesus Christus. Ons is oorwinnaars deur dit wat hy vir ons gedoen het. Maar ons lewe iets anders. Ons dink ander goed. Ons dink ons is swak. Ons dink ons verloor. Dis nie hoe 'n oorwinnaar leef nie. Hoekom gebeur dit? In Efesiërs 4 vers 27 sê Paulus dit sommer vir ons baie duidelik en baie eenvoudig. Moenie vir die duiwel plek gee nie. Is dit nie maar wat baie keer met ons gebeur nie? Die mense van Efese wil leef in die krag van God. Maar terselfdertyd is daar nog goedjies wat hulle maar eintlik wil hou. Nou, ons kan nie al twee doen. En daarom sê Paulus vir hulle, moenie die duiwel plek gee nie. As jy nou 'n bietjie dink in jou lewe, so ons almal nou sou terugsit en dink, hoeveel verspeelde kanse lê daar nie agter jou nie? Hoeveel foute lê daar agter ons? As gevolg vir die feit dat ons vir die duiwel gegee het. Dan die groot vraag, hoeveel verspeelde kanse lê nog voor ons om dit ons die duiwel gaan plek gee? Hoeveel goed moet ons nog verloor in hierdie lewe om dit ons die duiwel wil plek gee? Omdat ek my eie wil doen. Omdat ek wil doen wat ek wil doen. Omdat ek wil toegee aan daai versoeking wat kom, sodat ek daai versoeking aan in 'n begeerte kan omskep, sodat ek daai begeerte 'n verleidenis word vir my, sodat ek aan daai verleidenis toegee, dat ek hierdie ding bevrug dat hy 'n lewe kry en dan doen ek dit en dan is hierdie sonde deel van my lewe. Want ek het vir die duiwel plek gegee. Ek het al voorheen vir julle gesê, Martin Luther het die uitspraak gemaak. Hy het gesê, jy kan nie keer dat 'n voël oor jou kop vlieg, maar jy kan keer dat hy jou hare mis. Nou, dis presies wat hy vir ons hier beduie. Die versoeking kom, moenie vir die duiwel plek gee nie. Want as ek dit doen, dan is dit moeilik. In Efesiërs 4 vers 27 is die teenoorgestelde van ons teks. Vind jou sterkte in die Here en sy geweldige krag. As ons kyk na hierdie woord sterkte in Grieks en dynamo, dan sit 'n kombinasie van twee woorde. Die en, dit beteken om iets binne in iets anders te plaas. Met ander woorde, daar's 'n houer en daar kom iets binne in die houer in. Wat kom binne in die houer in? Die krag van God. Dynamo, afgeleid van dynamis, julle ken ons dynamis, 'n groot krag van God, en in die beste verklaring wat 'n woordeboek vir ons gee, Griekse woordeboek vir ons gee van dynamis is,
Dit is die krag van 'n geweldige sterk weermag wat masseer en wen. So dinamiese krag, oorwinnende krag is soos 'n weermag wat wen. Hulle masseer. Dit wat hulle optrap, trap hulle dood en hulle maak oorlog en hulle wen. Dis 'n geweldige sterk weermag. So dit sê vir ons hierdie woord en dynamo sterkte sê vir ons ek en jy die gelowige is 'n houer waarin hierdie krag van God moet inkom. En dan kan ons hierdie krag van God gebruik in ons lewens. Hierdie woord krag of sterkte word ook in Handelinge 1 vers 8 gebruik en dit is belangrik vir ons om te besef. Maar julle sal krag ontvang. Hy gebruik ook die woord en dynamo hierso. Julle sal krag ontvang. Jy sal gevul word met God se oorwinnende krag wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle moet my getuies wees in Jerusalem, die hele Judea en Samaria en tot aan die einde van die aarde. Julle sal krag ontvang. En jy's gemaak, jy's geskep as 'n houer waarin hierdie krag van God moet wees. Dis die krag van 'n groot weermag wat oorwin. So ek en jy moet 'n keuse maak in hierdie lewe tussen hierdie twee. Ons kan die duiwel plek gee of ons kan ons sterkte in die Here en sy geweldige krag. Maar ons kan nie altyd nie. Hierdie houer as ek in hierdie houer vir die duiwel plek gee, dan raak die spasie vir God se krag in ons min. En hoor wat ek vir jou sê. Die om plek te gee vir die duiwel is soos 'n ding wat vinnig groei. As jy van 'n klein plek gee, saaitjie gee. Julle moet se nou onthou as na die eerste reëns as julle hier kom, dan sal julle sien so skoon as wat hierdie erf ons is. Binne dae nadat dit gereën het, dan groei die onkruid net so. En as ons dit nie vinnig onder beheer bring nie, word dit so groot, groei hierdie kerk toe. Nou dis presies wat gebeur. As ek vir die duiwel 'n plekkie gee, hy het net 'n saaitjie nodig. Dan groei hy in jou hoof. En waar kan die sterkte van God dan nou wees? So ek moet hierdie houer leeg hou. Die duiwel moet nie plek in hom hê nie. Nou hierdie twee teksverse, as ek julle nou kan beïndruk met my taalkundigheid, is geskryf wat genoem word 'n huidige passiewe imperatiewe tyd. Wie van julle, wie van die onderwysers gee tale hierso? 'n Huidige passiewe imperatiewe tyd. Wat beteken dit? Met die woorde en met die huidige imperatief is 'n opdrag wat gegee word. Hy sê moenie of vind. Dis 'n opdrag. As jy dink aan die weermag. Ek was 'n offisier in die weermag gewees tydens my diens. As ek iets vir 'n troep gesê het, het hy dit gedoen. Dadelik. Dis hoe dit werk. As iemand vir my met 'n hoorang vir my gesê het, het ek dit dadelik gedoen. Dis 'n opdrag, 'n huidige imperatief. So hy sê ons moet dit nou doen. Moenie vir die duiwel plek gee nie, met ander woorde, nou. Geen plek vir die duiwel binne nie. Vind jou sterkte nou. Vol met krag. Dan met die passiewe tyd, sê die beginsel, dis onophoudelik. Dit moet aanhou. So, ek begin nou om myself te vul met die krag van God en dit hou nooit op. Moenie die duiwel plek gee nie, ek maak leeg, geen plek vir die duiwel nie. Vir altyd. Jy sien, ek en jy moet hierdie keuse maak. Want ons sit in 'n wêreld wat baie subtiel aan ons werk met sonde. Want ons is vandag nogal ek dink gevorderde mense. As ons sou terugkyk na die tyd toe Paulus hierdie geskryf het, onthou mense se geletterdheid was nie so groot soos ons nie. Nie alle mense was geletterd. Met ander woorde, wanneer hulle iets geleer is, het hulle dit nogal aangegryp.
En dan het hulle daarby gehou. En dan het hulle nou nie iets anderster gehad nie. Hulle kon nou nie gou-gou Google kyk of Paulus hulle die waarheid vertel nie. Jy sien, want dit is mos wat ons nogal vandag doen. Baie mense lees iets in die Bybel en dan gaan kyk hy in ander bronne, dis nie verkeerd nie. Maar baie keer gaan kyk ons in die verkeerde bronne. En dan gee ons weer vir die duivel daai kant 'n vanplekkie. En dan identifiseer Paulus vir ons waarom dit te vind. Vind jou sterkte, vul jouself met die krag van God in die Here. Die transformerende krag, hierdie krag wat ek nodig het, is net op een plek. Dit kan dit net kry op een plek, dis by God. Dis sy krag wat hier in my moet werk. In Efesiërs 1 word daar 8 keer verwys na in Christus. Die gelowige is in Christus. En ons is verseël in Christus. En as ek en jy in Christus is, is Christus in ons. Maar so moet ons dan lewe. Die ontvang van God se krag is eenvoudig. As dit nie was nie, sou ons dit nie kon kry nie, want ons kan nie komplekse geestelike goed doen nie. Dis eenvoudig. Die evangelie is eenvoudig. Die krag van God is so ver van ons al weg as jou volgende asemhaling. Want dit is in jou. Dit is by jou. Maar dit moet werk met geloof, met 'n oortuiging. En om dit werk in 'n skoon plek. Die duivel moenie 'n vatkrans hê nie. Dan daar aan die einde van Efesiërs 16, dan sê hy in sy geweldige krag. Die woord krag, anders as die woord sterkte. Sterkte het ons nog gesê en dynamo. Sterkte is die krag van daai masserende groot weermag. Met ander woorde, hierdie oorwinnende krag wat in ons is. Dan die woord krag wat hy hier gebruik, anders ook as Handelinge 1:8. Hierdie woord krag is die Grieks woord kratos. En kratos praat van 'n oorwinnende krag, 'n oorweldigende krag. Dit verwys eintlik na 'n krag as hulle 'n oorlog sou gevoer het, dan 'n stad mure gehad, dit was 'n vesting. En dan sou hulle die vesting storm. Nou dan hulle die kratos krag gebruik. Die krag van die weermag, die krag van syfers, die krag van getalle van soldate, die krag van wapens. So dit praat van 'n krag waarmee jy iets stormloop en dit wen. Nou as ek nou dynamis en kratos by mekaar sit, dan sê dit die krag wat die gelowige het is so sterk dat ons soos 'n oorwinnende weermag die vesting in ons lewe kan stormloop en oorwin. Net in die krag van God. So die twee goed werk saam. En ek en jy het dit in ons. En dit moet werk in ons lewens. Jy sien, die maklikste manier hoe ek hierdie kratos en dynamis as 'n kombinasie vir jou kan beskryf is die opstanding van Christus. Die Bybel leer ons Jesus oorwin die dood. Hy gaan aan die doderyk toe en hy neem die sleutels vir die dood en die doderyk by Satan af. Hy wen die dood. Nou dit is hierdie oorwinnende krag van God wat kom en die dood oorwin en Jesus lewendig maak. En Jesus lewe. Ek en jy lewe. Daai oorwinnende krag. En hy skep ons as jy houer daarvoor. As ons Openbaring 19 lees, die eindtyd, as ons sien hoe die oorwinning kom, hoe Christus kom en letterlik hoe hy die antichrist en die valse profeet vat en hy werp hulle in die hel. En later vat hy die Satan en hy werp hom in die hel. Dan is dit hierdie dynamis, die kratos krag van God, waar hy oorwinning bring. En ek en jy dit in ons. Jy sien, wanneer die Jood praat oor God se groot krag, dan maak hulle dit baie prakties. Want die woord daar, geweldige, ek kan nou nie die Griekse woord onthou nie, maar dit praat van 'n groot sterk man, van 'n ou met sulke groot spiere, so sterk. As jy nou dink aan
sê ou Arnold of Sylvester Stallone toe hulle jonk was. Onthou julle Rambo, nee? Nou dit is hierdie geweldige krag. Dit is wat hy woord vir ons beskryf. Nou wanneer die Jood in die Joodse kultuur daarvan praat, dan sê hy, dis daai geweldige krag. Toe God sy hand beweeg, toe kom die vloed oor die aarde. Toe God sy hand beweeg, toe word Sodom en Gomorra vernietig. Toe God sy hand beweeg, toe split die Rooi See en die Israeliete loop droog deur die see. Dis wat hulle bedoel met hierdie geweldige krag. Hierdie sterk man wat met 'n beweging iets laat gebeur. En daai krag is in my en jou. Daai krag wat oorwinning bring in ons lewe. En hoor wat ek vandag vir jou sê, wanneer daai krag in jou lewe werk, is dit oorwinning oor enige iets in jou lewe. Die vraag is Efesiërs 4:27. Wat maak jy met die verleidinge en die begeertes? Kan jy dit ook onderwerp aan hierdie krag? Jy sien, met 'n magtige beweging ruk God Jesus uit die dood uit. Bring hy oorwinning vir my en jou. Die opdrag van Efesiërs 6:10 is ten slotte die laaste, mees belangrikste ding. Vind jou sterkte. Jy is 'n houer vir God se krag. Die krag is net in God. En dis 'n geweldige krag waarmee jy goed kan stormloop en oorwin in jou lewe. Ek sluit af met Romeine 8:11. As die gees van hom wat Jesus uit die dood opgewek het in julle woon, sal hy wat Christus uit die dood opgewek het ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy gees wat in julle woon. Deur die Heilige Gees in ons het ons hierdie krag van God in ons. Is ons die houer. Dis nie maklik nie, dis 'n geveg. As dit laas week gesien in Hebreërs word dit beskryf as 'n bloedige geveg teen sonde, teen die gebrokenheid. Maar ons kan dit oorwin, want Jesus het dit vir ons moontlik gemaak en het ons geskep as 'n houer waarin ons hierdie krag kan sit. Nou het ons al gesê, ons moet mos doeners van die woord wees. So as jy nou hierdie wil vat en iets daarmee gaan doen, hier is vir jou iets wat jy kan gaan toepas. Paulus sê ons is 'n houer vir God se krag. Beleef jy dit in jou lewe? Voel jy die krag van God binne? Gebruik jy dit? Die toegang tot dit lê in die vervulling of doop in die Heilige Gees. Is jy al gedoop in die Heilige Gees? As jy nie is nie, gaan op 'n stadium wil ek 'n gesprek hou met iemand wie weet of jy praat oor doop in die Heilige Gees. Dat ons daai gedagtes het. Lewendig. En wat moet jy in jou lewe verander om tussen die volgende twee goed te kies? Moenie die duiwel trek nie en vind jou sterk in die Here en sy genade. Wat moet jy ophou doen en wat moet jy begin doen? So vat hierdie en gaan gebruik dit in hierdie week. En onthou wat jy vanoggend vir jou waaroor ons gebid het en die uitspraak wat ons gemaak het. Sê dit weer, ek vind my sterkte in die Here en sy geweldige krag. Kom ons bid. Here Jesus, baie dankie dat ons die krag van God tot ons beskikking het. Baie dankie Here, dat ons hierdie oorwinnende krag het enkel en alleen uit genade van God bewerkstellig deur die werk van Jesus Christus. Dankie Here dat U dit so beplan het van die begin van tyd af. En dat U altyd geweet het ons as mense kan leef as oorwinnaars in ons God. En Here, ons verklaar vanoggend, ons sal ons krag in U vind. En ons sal U geweldige krag in ons lewens laat werk. Ons dankie daarvoor in die naam van Jesus.